Ons fokus nou weer op die impak van die onlangse weerverskynsels op die landbousektor en die landbouweerkundige Johan van den Berg brei vanoggend weer meer uit. So goeiemôre Johan en welkom terug. Môre Elsa, baie dankie. Johan, ek dink dis dalk 'n goeie plek om te begin wanneer 'n mens verwys na die onlangse reën wat plek geval het. Ja, as 'n mens 'n bietjie begin kyk, as ons na Oktober kyk, dis interessant, dis seker die maand in die afgelope klomp jare waar bykans die hele land het reën gekry. En dit is nogal uniek. Tradisioneel Oktober begin die reën in die ooste kant, die somerreënval in die ooste kant van die land en die weste kant is droog. Maar gedurende Oktober het omtrent die hele land, selfs van die droogte getuisterde gedeeltes soos Pofadder en Holliston, gedeeltes van die Oos-Kaap het reën gekry. So eintlik baie wyd wat dit in Oktober gereën het. En dit is half abnormaal. As ons net na die laaste 2 weke of so kyk, die gedeelte van November, het dit heelwat minder gereën. So ons sien dat die laaste tyd baie warm toestande wat voorgekom het oor gedeeltes van die land en eintlik minder reën. So dis swakker as wat ons verwag het oor die oostelike gedeeltes van die land, maar daar het nog steeds kolkol reën voorgekom. Wat interessant is hier oor die naweek en ook verlede week, het daar veral in Mpumalanga en die noordelike dele van Mpumalanga het daar redelik swaar haalplek voorgekom. Gister het ek op Facebook gesien dat daar by Leidenburg in die gedeeltes het haalkorrels, mens kan ook nie sê haalkorrels nie, haal so groot soos tennisballe voorgekom, wat baie groot skade veroorsaak het. Ons praat van die hoë temperature, maar ons het eintlik baie wisselvallige temperature ook gehad. Hier in die eerste week van November het ons ryp gekry hier in gedeeltes van die Vrystaat, gedeeltes van die Noord-Kaap. Maar die dae is baie warm gewees. So in terme van landbou, die grootste deel van die oostelike produksie, somergraanproduksiegebiede, het redelik klaar geplant of is in die proses om te plant, wat redelik betyds is. Tradisioneel, omdat die groeiseisoen korter is, moet die oostelike produksiegedeelte so hier na die laaste deel van November klaar geplant het. En op hierdie stadium is het reeds redelik ver gevorder. In die weste kant is minder geplant, maar as weer dis te vroeg, die meeste boere begin maar eers teen einde November plant, en op hierdie stadium is daar waarskynlik meer geplant as ander jare. So wat die aanplantings en produksie in die somergraanproduksiegebiede betref, gaan dit redelik goed. Dit het nou die laaste klompie daar baie warm geword en veral in die westelike gedeeltes kon boere nie verder plant nie. As ons na die winterreënvalgebied kyk, dan lyk die koringproduksie is vol, of boere is besig om te stroop, hulle is in vol stroopproses, so dit gaan ook redelik goed. Daar was maar reën gewees, so hier en daar, maar die afgelope week, 10 dae, het daar ook minder reën voorgekom. So dit gaan oor daardie gedeeltes ook nie te sleg nie. As ons gaan kyk, die baie droë gedeeltes wat ons van gepraat het, wat ook 'n bietjie reën gehad het, daar in die suidwestelike gedeeltes van die Noord-Kaap, die Oos-Kaap, het daar plekke tot 40-50 mm hier in Oktober voorgekom, maar ongelukkig was daar nou nie weer opvolgreën gewees nie. So dit, alhoewel mens baie bly is vir die reën, gaan dit beslis nog nie die droogte breek nie, want daar is baie reën nodig in daardie gebiede en opvolgreën vir plante om te herstel. Dit is omtrent die stand van sake nou, wat betref die landboutoestande. In die Noord-Kaap, die druiweboere, daar is van die boere wat al begin oes, en dit lyk nie sleg op hierdie stadium nie. Daar was 'n bietjie rypskade gewees en daar was so 'n bietjie reënskade, maar oor die algemeen lyk landboutoestande in Suid-Afrika nie sleg nie. Maar net om daarby aan te sluit, want ek weet jy het nou na die droogte verwys, maar ek meen dit bly 'n werklikheid. So is daar miskien net laastens dalk nog 'n gedagte wat jy sou wou byvoeg rakende die droogte toestande in ons land? Die groot probleem is 'n droogte kom oor baie jare en dit gaan ook nie onmiddellik weg nadat dit gereën het nie.
En dit is een van die problemen wat boeren nou mee gaan sit, as ons al bykie later oor die langtermijn of die reenvalvoorspellings kom. So as dit beter begin reen, is het nie kwestie dat daar kos reen nie. Dan kom die lang herstelproces en dit vat nog redelijk lang tyd. En dit is vooral belangrijk, die bestuur wat boeren nou toepas as dit gereend het. Want ons praat eintlik nou van een groen droogte in sekere gedeeltes. Want daar is dit lyk asof daar iets is, dis groen, maar dis baie meer opslag en onkruid en baie swak plante en nie regtig waar produksie wat daar is vir die diere nie. En onthou, die groot ding gaan, die somer is die tyd wanneer daar produksie moet plaasvind, sodat die lang winter hier van Mei maand tot baie keer in die volgende somer, midsomer, dat daar produksie moet wees. So dit is ook nie net vir nou nie, dit moet oor die langer termijn ook begin of beplan word daarvoor. En baie van die boere het baie min vee oor, so daar is ook een kuddebouproces wat nou moet plaasvind. Johan, ek wil graag verwys na een baie interessante berig op landbou.com, waar daar na jou verwys is tydens 'n onlangse inligtingsdag, en jy is van mening dat klimaatsverandering nie net 'n toename in temperatuur behels nie, maar verskillende komponente, en dis ook belangrik dat boere dit verstaan om hulle landbouproduksie daar volgens aan te pas. Breid ook nie vir ons so 'n bietjie meer uit. Ja, ek het juist gaan kyk hier in die Noord-Kaap en in die Wes-Vrystaat, en selfs in die Wes-Kaap, daar is ervaring die laaste klomp jare, dat die winter langer aanhou, en dat vir al die laaste deel van die winter is kouer. En dit is nogal een tendens wat plaasvind, hier vanaf juli tot omtrent augustus, september en selfs oktober, is ons minimum temperature begin daal, dis kouer. En dit is direct in teenstelling met die globale verwarming, en dit is nie dat daar nie globale verwarming is nie, wat wel gebeur, is die dagtemperature is bezig om te styg, en die nachttemperature is bezig om af te neem, en hierdie gaping tussen die temperature, die dag en die nacht, begin toeneem, en dit is waar produksie of plante dit baie keer moeilik vind, om in die dag 40 grade te heen, en die nacht 10 grade, of 30 grade en hierby vriespunt te draai wat hierdie seisoen gebeur het. En dit is van die goed wat gebeur. Tweedens ook die reenvalpatrone wat verander, waar ons in die laaste, byna twee dekades, as ek praat hier in die somerreenvalgebied, dat die eerste deel van die somer omtrent glad nie reen kry nie. Die reen begin maar hier van December tot hier by Februarie Maartse kant. En dit lyk ook asof dit nogal een tendens is. Ek het gaan kyk na die Australiërs wat reenvalsyfers vir die suidelike halfrond gaan uitwerk het of gaan bereken het. En dit lyk asof die afgelope, kom ons sê, byna twee dekades, dat die reenval meer na die somer gekonsentreer is en baie minder oor die winter, lente en selfs die herfs. En dit maak ook een verskil in die effektiviteit van reënval, want in die somer is het baie warm, ons kry baie meer verdamping, en alhoewel ek self nie die data of soortgelyke data het nie, het die Australiërs ook gaan kyk en gesê die intensiteit van reënval per reënval gebeurtenis is ook hoër, so daar is meer afloop. So alhoewel ons dalk meer of dieselfde reën kry as klomp jare terug, in die midsomer, is die effektiviteit daarvan minder. So dit, hier is een hele klomp komponente wat invloed het op produksie en eintlik die effektiviteit van reënval. Johan, kom ons kyk so 'n bietjie na 'n paar kort- en langtermyn voorspellings. Ja, op die vooruitsigte vir die volgende, kom ons sê, twee weke tot die einde van November, daar is een bietjie tropiese vog wat begin afbeweeg, hier vooral oor Botswana, nog nie oor Namibia regtig waar nie. So daar is reenvalaktiviteit wat in die volgende week kan plaasvind oor die oostelike en vooral die noordoostelike gedeeltes van die land, oor die sentrale westelike dele en die noordwestelike gedeeltes, min reën en uiters warm toestande. Ons praat van temperature bokant 40 grade in die Noord-Kaap,
die noordwestelijke gedeeltes van Limpopo en dan ook hier zelfs oor die centrale dele van die Vrystaat. Botawil, Bloemfontein, bokant 35 graden tot hier naar die naweekse kant toe. En dan hier naar die einde van die maand toe, verbeter, kom ons sê die laaste week, lijkt dit alsof daar heel wat verbetering in reënvaltoestanden gaan voorkom. Oor bykans die hele land, vooral misschien niet die noord, ach die westelike gedeeltes van die land nie, nog een bietjie, nog nie rechtig waar goed weer oor daardie gedeeltes nie, maar tenminste oor die, kom ons sê die grootste deel van die somergraanproduksiegebiede en die Ooskaap, lyk het heel of baie goed hierso in die laaste week van November en dan vooral in die eerste deel van December lyk het ook baie goed. So dit lyk asof die reën, ons het nou minder reën gehad in die afgelope twee weke as wat ons gedink het, maar dit lyk asof ons bezig is om op te vang. Dan die ander wat in die volgende week gaan gebeur, ek dink wat bietjie negatief of baie negatief kan wees, dit lyk of al heel wat reën vooral in die Suid-Kaap kan voorkom. Voorspellings van tussen 10 en 30 mm hier rondom woensdag, donderdag en hier naar die naweekse kant toe. En dit gaan die koringprodusente wat nou soos ons genoem het bezig is om te stroop, kan dit groot skades veroorsaak en ontwrigting. So dit lyk van die goed wat 'n probleem gaan veroorsaak oor daardie gebiede. Nou mense is altyd bly vir die reën, maar op verkoring, indien daar reën op koring kom wat stroop gereed is, kan die kwaliteit sommer baie vinnig afneem. So daar is nogal 'n redelike groot gevaar wat in daardie gebiede gaan voorkom. Dit lyk ook asof daar daarom reën oor die Oos-Kaap gedeeltes gaan voorkom, want dit is waar daar nog baie of ondergemiddelde reënval of baie droë toestande voorkom. Ons weet van die damme wat nog leeg is en die watertekorte in gedeeltes daarso. So dit lyk ook asof die toestande vir reën oor daardie gedeeltes gaan verbeter. Met wat ons genoem het die reën, daar is 'n koue front wat oor die Kaap inbeweeg, hier rondom Woensdag se kant en oor die suidelike gedeeltes van die land gaan die minimum of nagtemperature gaan weer redelik skerp daal. Kom ons sê oor die suidelike dele van die Noord-Kaap en die Wes-Kaap ek sien 'n plek so Sutherland gaan weer hier net bokant vriespunt draai. Selfs hier in die Suid-Vrystaat temperature, minimum temperature van so 5 of 6 grade Celsius wat daar gaan voorkom. So dit is een van die tendense van jaar is die koue fronte wat eintlik nog so baie, so laat in die seisoen, nog 'n invloed het op ons weer. Johan, net ter afsluiting, ek dink ons het so 'n minuut en 'n half oor, maar dalk enige ander weerverskynsels wat dan se impak het, wanneer jy mens kyk na die verskillende provinsies en streke? Ja, ek dink wat ons nou kan kyk is die bietjie langer termyn voorspellings en soos ons al baie keer genoem het, die La Nina verskynsel, seetemperature in die Stille Oseaan wat koeler is as normaal, het 'n groot effek op reënval. En op hierdie stadium is die La Nina besig om te ontwikkel, byna soos verlede jaar, die intensiteit lyk omtrent dieselfde as verlede jaar. En tans is al die Nino gebiede is omtrent so 0,5 graad Celsius, tussen 0,5 en 1 graad Celsius koeler is normaal, wat so as 'n swak La Nina verskynsel aangedui kan word. Die voorspellings is dat dit gaan versterk, die La Nina gaan versterk, so dit gaan nog koeler word. Behoort hier rondom 1,3-1,4 grade Celsius koeler as normaal te draai. Verlede jaar so 1,3 grade Celsius en die effek daarvan is steeds baie positief vir reënval oor die somerreënvalgebied. So ons verwag nog steeds baie reën in die tweede deel, kom ons sê van die mid na tweede deel van die seisoen. Dit behoort in die laaste deel November, Desember oor die oostelike gedeeltes heel wat te reën en dan uit te brei verder weswaarts. So ons is nog steeds baie positief dat hier baie reën behoort voor te kom vir die seisoen oor groot dele van die land. Goed, baie dankie Johan. Dit was dan die landbouweerkundige Johan van den Berg.